Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed. Nou in die week het ons bietjie gepraat oor ons eindbestemming, ons vakansie, maar ook ons geestelike eindbestemming. En vanmôre wil ek so 'n bietjie daarby aangaan en net bietjie met jou praat oor ons eindbestemming. Ek weet nie van jou nie, maar ek hou glad nie van verrassings nie. Iemand moet nie vir my sê pak gou-gou, ons gaan iewers heen, en as ek vra waarheen, dan sê hulle nee, dis 'n verrassing nie. Ek verkies sekerheid, voorspelbaarheid, duidelikheid. En wat 'n troos is dat God nooit ons toekoms 'n geheim gehou het nie. Dis nie vir ons 'n verrassing nie. Dis nie iets wat weggesteek word nie. Christus het dit glashelder gemaak daar waar ek en jy eendag ons einde gaan deurbring. Ons eindbestemming, nie dalk nie, nie openlik nie, maar verseker. God is nie 'n God van onsekerhede nie. Hy sê tog so mooi daar in Johannes 14, so vanaf vers 2, dat hy vooruitgaan om vir my en jou plek gereed te maak. Dis nie 'n verrassing nie. Dis nie 'n geheime plan nie, maar 'n voorbereide tuiste. Hy sê ek gaan om vir julle plek te berei sodat julle ook kan weet waar ek is. As jy in hom glo, is hierdie waarheid nie net 'n raaisel nie. Dis 'n belofte. Die Here Jesus wil hê dat ek en jy moet seker wees. 1 Johannes 5 vers 13 sê, dit het ek vir julle geskrywe sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Let op, nie voel nie, nie hoop nie, maar weet. God geniet dit om sy kinders te laat weet waarheen hulle gaan. Hy wil ons nie in spanning hou nie. Hy bou nie sy geloof deur donker idees van waar ons moet heen gaan nie, maar 'n sekerheid. Onthou, die wêreld verras ons baie. Die dokter se uitslae verras ons, finansiële uitslae verras ons. Verhoudinge verras ons. Sjoe, hoe 'n dag gaan uitdraai verras ons. Maar ons eindbestemming, dis nie 'n verrassing nie. My bestemming is klaar bepaal. My toekoms is veilig. Die hemel is seker. Hoor gou-gou mooi. Wanneer ek weet waarheen ek gaan en daar nie 'n verrassing is nie, het ek minder vrees, het ek meer rustigheid, het ek meer hoop, het ek meer dankbaarheid. Jesus het tog Johannes 10:28 sê, ek gee julle die ewige lewe en hulle sal in ewigheid nooit verlore gaan nie. Daar is geen verrassing op die einde van ons pad nie. Vir die kinders van die Here, ons gaan hemel toe. Soos ek gesê het, is dat ons eindbestemming, ons vakansie na al hierdie moeite, is die hemel. Vanmôre wil ek jou verseker dat dit is nie 'n verrassing nie. Dit is nie iets wat onbepland is nie. Die Here Jesus het vir my en jou 'n plek gaan voorberei. Here, dankie dat ons so vir 2 dae net kon stil staan rondom die hemel. Here, dankie dat ons ons sekerheid net vanmôre weer kon vasmaak in die wete dat ons gaan hemel toe. Al kan alles in hierdie lewe ons ontkant vang, dit gaan ons nie ontkant vang nie. Amen.